Genesis hoofstuk 1 versie 27. En God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape. Man en vrou het hy hulle geskape. Ons is geskape na Godse beeld en in sy gelykenis. Hierdie glas vol water is 'n vergelyking van die mens. Baie keer wil God ons vul met die vrug van die gees, wat sagmoedigheid is, liefde, vrede en langmoedigheid is. Maar God kan ons nie vul nie, want hierdie glas is al reeds gevul. Baie keer vul die Satan ons met die vrug van die vlees, wat haat is, wat toos is, wat moord is en allerhande lelike dinge. Maar wanneer ons wil hê God moet ons vul met sy beeld en sy identiteit, moet ons leeg word van die vrug van die vlees, wat toos is, wat haat is, wat tweedrag is, en dan ons bereid wees dat Christus ons kan vul met die vrug van die gees, wat liefde is, wat vrede is, wat krag is en wat geloof is. Glorie vir die Here. Mag God seën. Amen.